Ons het gister verneem die Noordwes Universiteit het vandag besluit dat die Universiteit van die Potchefstroom kampus parallel medium sal wees. En ons wil weet, wat gee hulle die reg om die taalbeleid te verander sonder om dit deur die raad te voer, wat die raad so besluit moet goedkeur? Ons het reeds gesien dat die Vaal Driehoek kampus van die Noordwes Universiteit 'n parallelle beleid gevolg het wat daartoe gelei het dat Afrikaanse studente as 'n minderheid gesien word en alle klasse uiteindelik net in Engels plaasvind. En dit is onbillik, is onregverdig om dit te verwag en dit af te dwing op 'n minderheidsgroep waar ons vir onsself ook kan besluite neem wat die taalbeleid moet wees. Het is vir ons onaanvaarbaar dat Prof Dan Kgwadi die besluit geneem het dat die NWU 'n parallel medium gaan word van volgende jaar af. En dit net as gevolg van die eise van die Reform Pik groep. En dit is vir ons onaanvaarbaar en dit moet eers met ons bespreek word, want ons is die studente op kampus en ons stem moet gehoor word. Ek sal veg vir Afrikaans. Ek gee nie om wat dit vat nie. Ek is 'n student op die Pik en ek wil in my taal onderrig kry. Ek wil in my taal, ek wil hê my kinders moet eendag onderrig kry in my taal. En ek is trots op Afrikaans. If they are against Afrikaans, they are wrong. That will not be allowed. Kom sal Afrikaans.